Geskenke met Kersfees is vir sommige baie belangrik. Geskenke gaan terug na God wat sy seun vir ons gegee het. En nou wil ons mekaar daaraan herinner deur geskenke te gee. Om te gee is die karakter van God, dis wie God is. Ongelukkig verloor ons dikwels God se hart in die manier waarop ons oor geskenke met Kersfees dink. Jesus gee sy lewe vir ons sonde. Jesus gee vir ons sy liefde, genade en vrede. Jesus gee vir ons 'n nuwe lewe, die ewige lewe. Jesus gee vir my elke dag weer die kans om as sy kind in hierdie wêreld te leef. As die Here Jesus in Matteus 25 vers 31 tot 46 oor die laaste oordeel praat, dan word hulle wat kos, klere, water, verpleging en hulself aan ander gegee het, geprys as die mense wat dit vir Christus self gedoen het. Hulle het God se hart van liefde gewys vir mense wat dit nie verdien of verwag het nie. Ons moet antwoord op God se liefde vir ons deur sy liefde te deel met mense wat dit werklik nodig het. 'n Bordjie kos, 'n stukkie klere, 'n beker water of om mense wat dit werklik nodig het te help, beteken in God se koninkryk meer as duur geskenke wat nie God se hart van liefde en omgee in het nie. Kersfees, Christus se koms na ons wêreld, kom uit sy liefde en omgee wat ons hele lewe wil verander. Hoe kan jy met hierdie Kersfees vir mense God se liefde vir hulle wys met iets wat nie geld kos nie? Kom ons volg Christus se voorbeeld en gee eerder opregte liefde vir mekaar.